Ek dink die ding moet nou dorp toe. Vellies in die kas, ek trek my wit skoene aan. Noem my 'n Hilux, want dis hoe ek rol. Vergeet van môre, vanaand gaan ons jol. Toe ek ingewals kom by die hotste club in die dorp, toe sien ek hierdie meisie op die dansvloer dans. Ek weet sy ken haar storie, want almal kyk vir haar. Toe doen sy iets heel onverwags, want toe die beat drop, toe skud sy heupe. Sy skud haar heupe. Links na regs. Skud sy heupe. Sy skud haar heupe. Links na regs. Skud sy heupe. Sy skud haar heupe. Nou dat die drop verby is, nou stap ek bietjie nader. Ek dink ek toets my luck en gaan praat met die meisie. Ek sê, "Jy het heupe en jy weet hoe hulle werk. Gee jy ekstra klasse en het jy 'n plek vir 'n man soos ek? Jy's nat, ek's glad, kom ons gly. Ek ken die strate, waar wil jy vry?" Vry, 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 vry. Ek lê nader vir 'n soen, ek weet dis wat ek moet doen. Toe haar lippe myne raak, toe weet ek wat gebeur. Ek voel die energie van haar deur my beweeg. Nou weet ons presies wat volgende gebeur. En toe die beat drop, toe skud sy heupe. Sy skud haar heupe. En links na regs. Sy skud sy heupe. Sy skud haar heupe. Links na regs. Ja. Skud sy heupe. Hey. Sy skud haar heupe. Ja. Sy skud haar heupe. Links na regs. Ja. Skud sy heupe. Hey. Sy skud haar heupe. Ja. Ah, was befok. En ek hoop julle heupe skud nog vir die res van julle lewens. En as jy 'n girl het wat haar heupe kan skud, hou haar in.